stadsoldaatjie, een reissoldaatjie, een vliegsoldaatjie. Ek is nie een skutsoldaatjie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is nie een stapsoldaatjie, nie een reissoldaatjie, een vliegsoldaatjie nie. Ek is nie een skutsoldaatjie nie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Môre maatjies, vanoggend gaan ons bietjie verder kyk na die wapenrusting van God. Dit is baie spesiale klere wat God vir ons gee om ons te beskerm. Die geheim is, ons moet dit aantrek, anders kan het ons nie beskerm nie. Net soos jou sambreel jou nie kan beskerm teen die nat reën as jy dit net in jou kas hang nie, net so kan die wapenrusting jou nie beskerm as jy dit nie aantrek elke dag nie. Kom ons bid gou saam en vra die Heilige Gees om ons hartjies oop te maak om die boodskap wat Jesus vir ons wil gee te ontvang. Vader God, baie dankie vir elke maatjie wat vanoggend die tyd gevat het om te kom luister na wat Jesus vir hulle wil sê. Maak asbief elke maatjie rustig en hulle hartjies oop vir u boodskap, dat hulle dit sal ontvang en verstaan. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. Julle onthou nog, ons het laasweek gesê, dat Jesus nou op hierdie oomblik by God is om vir ons allemaal een lekker plekje gereed te maak. Want hy kom ons eendag weer haal en dan gaan ons vir altyd by hom kan bly. Maar tot dan moet ons hier op aarde bly en soveel as moontlik mense vertel van Jesus dat allemaal saam kan gaan wanneer Jesus ons kom haal. Maar natuurlik hou die duivel en sy weermag nie daarvan dat ons Godse weermag groter maak deur vir mense te vertel van Godse liefde en dat Jesus ons vrygemaak het van sonde nie. So hy probeer elke dag vir ons leens vertel om ons bang te maak, om ons te laat glo dat God is nie lief vir ons nie en kan ons nie beskerm nie. Daarom het God vir ons spesiale wapenrusting gegee om ons te help om veilig teen die aanvalle van die duivelse weermag te wees. Kan julle nog onthou wat die eerste drie dele van hierdie wapenrusting was? Kom ons noem hulle gou op. Die gordel van waarheid, die harnas van geregtigheid en ja, die skoene van bereidheid. Kom ons kyk gou, wat sê die Bybel verder oor die wapenrusting van God? Ons gaan weer kyk na Efesiërs 6 vers 11 tot 18. God se woord leer hier vir ons van die wapenrusting van God en dat ons elke deel moet aantrek om ons te beskerm teen die leuns en die aanvalle van die duivel en sy weermag. Die volgende deel is die geloofskild. Met die skild van geloof kan jy die duivelse leuns keer om nie by jou ore uit te kom nie. God sê vir ons in sy woord dat hy altyd by ons sal wees, dat hy ons gesond sal maak en altyd vir ons sal sorg. Maar wanneer dinge nie so lekker gaan nie, is die duivel vinnig om vir ons allerhande leuns in ons ore te kom fluister, soos dat jy nooit gesond sal word en weer lekker buite kan speel nie, of dat jy bang moet wees in die donker. Gebruik jou skild van geloof om daar die vier pijle van die duivelse leuns te keer en onthou wat die waarheid is en wat God jou beloof het. Die volgende ene waarna ons gaan kyk is die swaard van die gees. Dit is die woord van God, of die Bybel. Die Bybel is soos 'n tweesnijende swaard in jou hand. Wanneer jy die Bybel ken en weet wat daarin staan, kan jy veg soos wat iemand met 'n swaard sal veg. Wanneer gedagtes na jou toe kom om bang te wees, kan jy Jesaja 35 vers 4 hardop sê: "Wees sterk, moenie bang wees nie. Julle God is hier. God kom julle red." So kan jy die duivel se leuns middeldeur sny. Dan is die laaste ene die helm van verlossing. Dit help ons om te onthou dat Jesus ons gered het deur vir ons te sterf aan die kruis en niks sal ons ooit weer kan skei van sy liefde nie. Ons is nou vir altyd deel van God se familie en die beste nuus van alles is, ons is aan die kant wat gaan wen. Maak nie saak hoe hard die duivel probeer om jou
oor na sy kant toe te kry met sy leens en sy storiekies nie. Met jou wapenrusting aan, is jy veilig in Godse weermag. Ons gaan gou kyk na Wian, wat vir ons gaan wys hoe om die wapenrusting aan te sit. Wapenrusting aan, ek sê die helm van verlossing op, verlossing van sondes, verlossing van siektes, daarom trek die borsharnas as vrysprak aan, vry om waarlik vry te wees in Jesus Christus naam, ek het die geloof as skild om die brandpyle van die bose af te weer, ek het die Bybel as swaard, ek het die waarheid as gordel om nooit te leen te vertel of leen te glo nie, en ek het die skoene aan om vir mense van Jesus te vertel. Nou is ons 'n soldaat vir Christus. Dankie Wian, ek is seker al die maatjies het dit baie geniet. Maatjies, God het hierdie wapenrusting vir ons gegee om ons te beskerm, want hy weet ons gaan dit nodig hê. Moenie vergeet om elke oggend jou wapenrusting aan te trek nie. Mamas en papas, nou het die maatjies geleer van al 6 dele van die wapenrusting. Skep 'n geleentheid in die oggend om hulle te help om die wapenrusting aan te trek. Al verstaan hulle nie elke deel nou al nie. Help hulle om dit deel van elke dag te maak. Later, wanneer hulle elke deel van die wapenrusting verstaan, sal hulle klaar in die gewoonte wees om dit deur te bid en elke oggend voor hulle by die deur uitgaan aan te sit. Die woord leer vir ons in Spreuke 22 vers 6. Gee leiding aan 'n jong mens oor hoe hy moet leef en hy sal ook, as al is hy oud, nie daarvan afwyk nie. Kom ons bid gou saam en vra die Heilige Gees om elke dag te herinner om ons die wapenrusting aan te trek. Dankie Vader God vir elke maatjie wat nou saam met ons geleer het van die beskerming wat U vir ons in plek gesit het om ons te beskerm teen al die bose aanvalle. Help elke maatjie om elke dag die skild van geloof te gebruik en met die swaard van die Gees die leens op te kap en die helm van verlossing op hulle koppe te hou dat hulle altyd sal weet U het hulle vrygemaak. Beskerm elke maatjie hierdie week totdat ons mekaar weer kan sien. In die wonderlike naam van Jesus. Amen. Maatjies, julle moet 'n lekker week hê en onthou om elke dag jou wapenrusting aan te trek. Later maatjies.